Evangeliebediening van die Koninkrijk van Jah. Ons kop af daarmee en ons groet ieder elk. Cornelia, mevrouwtje groet. Martinus, my seun. Hallo. En ons doen die traktaatje, reeks wat ons het van so plus minus 200 van hulle. En dan word nog bijgezet elke nou. Ja, hulle kom word ons dan. Gelukkig word hulle dan weer, vader, ons goed gunstig om ons openbaringen te gee, zodat hulle meer kan word. Die specifieke traktaatje gaan oor water. Interessante, ek sê maar, punt wat ons aanraak, en, want mense kry so baie vraag by mense, en dan probeer jy maar die vraag verwerk uit die skriftheid. So daarom het ons nou die ene keer gedoen, hy is een bykie langer as normaal, so ons nie te veel gesels nie, maar ons gaan lekker gesels terwyl ons kans hier kry. Ja, ek is te blij mee. Ons begin in Lukas 17 vers 21. En hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van Vader is binne in julle. Om die gedeelte uit Lukas te verstaan, moet ons deur die skrifte gaan. In Genesis 1 vers 1 lees ons, In die begin het Skepper die hemel en die aarde geskapen, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wereld vloed, en die gees van Vader het gesweef op die water, op die gees van Skepper. En die Skepper het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Toe sê ons Skepper, dat die lig goed was, en die Skepper het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. En ons Skepper het die lig genoem die dag, en die duisternis het hy nag genoem. En dit was aand en was môre, die eerste dag. So in die begin het ons Skepper, want ons praat van Jah, of Yahusha, in die nuwe verwond tydperk, het ons geskape. En ons was woes, en alles was eintlik maar nou natuurlik woes en leeg daarna. En duisternis was binne in ons. Nou, hierso probeer ek nou die vergelyking al reeds gesien, al reeds intrek. In die begin het ons Skepper ons geskape, met al ons as mens. En ons as mens, binne in ons, was woes en leeg. En duisternis was binne in ons. Met ander woorde, was, ek probeer die vergelyking bring na die menselike lichaam toe. So, en die gees van die ons Skepper het geswewe op die waters binne in ons. En ons Skepper sê, laat daar lig wees. En ons Skepper het skyne gemaakt tussen lig en duisternis. Ja. Wat sê jy van daai vergelyking? Dis 'n mooi vergelyking. Ek dink dit is 'n mooi vergelyking. Eksodus 14 vers 22 staan. Eksodus 14 vers 22. En die kinders van Israel het in die middel van die see getrek en op droë grond. En die waters was vir hulle hun muur aan hulle regter en aan hulle linkerkant. Wat sê? So ons was beskerm deur waters. Het sy linker of rechterkant, met ander woord ons beskerm, ja. Deur iets wat baie kragvol is, en baie belangrik is. Exodus, 23 vers 25, En jylle moet ja jylle Skepper dien, dan sal hy jou brood in jou water sien, en ek sal siektes uit jou midde verwyder. Hoor jylle nou? Ja. Hy gaan die brood in die water sien, met ander brood is voedsel, geestelike voedsel wat jy kry, en waters is weer eens, soos jy spoel water uit jou mond en na die volgende, ja. Jy spoel hom af, jy geef hom iets wat waardevol is. So water binne in ons word dan die geseendes, die water word geseend, so dat jy kan uitspoel na andere. Ja. Dat is ook om ons altyd onszelf vergelyk met riviere, en nie met die see nie. Reg, drink water met ander woord. Exodus 30. Vers 18. Jy moet ook in koper waskom maak met sy koper voetstukke om dan te was en sit tussen die tent van samekoms en die altaar en gooi water daarin. Interessant is een koper waskom, veral koper. Maar dit is iets so skoon metaal. Ja. Daarvoor was ek 19. Dat Aaron en sy seuns hulle hande en hulle voete daaruit kan was. As hulle in die tent van samekoms ingaan, moet hulle hulle met water was sodat hulle nie sterwe nie. Of as hulle na by die altaar kom om te dien deur hun vuuroffer aan Vader aan die brand te steek, hulle moet dan hulle hande en hulle voete was sodat hulle nie sterwe nie. En dit moet vir hulle 'n ewige insetting wees, en vir hom en sy nageslag en sy in hulle geslagte. So gereeld moet ons die liggaam reinig met 'n simboliese water, sodat ons rein en skoon voor Vader kan verskyn. Jy het ek al baie keer gevalle gesien as mense bijvoorbeeld nog bid en is ernstig en hulle is voel in ekstase, nou dan verdwyn die pyn. Jy vergeet van siek, jy vergeet van alles rondom jou. Ek het al gesien vir die mense wat sodanig gebid word in die charismatiese kerke.
En dat die man fysisch uit zijn rolstoel opstaan, hij fysisch begint allerlei goeders doen. En wanneer hij wordt zo begiftig, hij wordt zo beïnvloed, dat hij opstaat. Maar daarna is hij weer ziek en het gaat weer dood en wat ook al. Maar daar is een specifieke oomblik, dat is waarvan ik praat. Dat is waarvan ik praat. Met andere woorden, ons ga in elk geval voort, nummer 5. 5 vers 16. En de priester moet haar laat naderkomen en haar voor die aangesig van vader stel. En die priester moet rein water in een aardepot neem, en van die stof wat op die vloer in die tabernakel is, moet die priester neem en in die water gooi. Nou ja, die specifieke enekie gaan nog aan, maar dit is nou een baie belangrike enekie, die sal moet heeltemal lees. Kom, ons gaan we aan, nummer 5 vers 18. Daarom moet die priester die vrou voor die aangesig van vader stel en die hare van die vrou losmaak, en hy moet die gedenkoffer op haar hande sit, en spysoffer van jaloersheid is dit. En in die hand van die priester moet daar wees die water van bittersmaak wat die vloek bring. So moet dan die priester die vrou met eed van vervloeking besweer. En die priester moet aan die vrou sê, mag vader jou tot een vervloeking en een verwensing maak onder jou volk, deurdat vader jou heup laat inval en jou skoot laat opswel. Mag vader, mag hierdie water wat die vloek bring in jou ingewande ingaan om die skoot te laat opswel, en jou heup te laat inval. Dan moet die vrou sê, amen, amen. Daarna moet die priester hierdie vervloekinge op hun blad skrywe en dit in die water van bittersmart uitwis. En hy moet die vrou laat drink, die water van bittersmart, wat die vloek bring, sodat die water van die vloek, wat die vloek bring, in haar kan ingaan tot bittersmart. Ja, so. Indien ons water onstuimig en troebel word dier wetse ongehoorsamheid, sal ons in vervloeking wees en sterf. Ja. Ek weet een dingetje vir interessante. Baie van die goeders het hulle, as paal kyk hoe in die manier wat geskrywe is, het hulle baie keer een kort sin net vreselijk lang gemaakt. Jou ou stuk volle herhaling, ja, dit is hulle baie belangrikheid uit. Ja, en ek sien die hele stuk haas is dieselfde woorde wat oor en oor herhaal word, so luister nou baie mooi. Want hierdie spesifieke stuk gaan nou uit en uit oor jou Jahoshua gekom het en hy gekom om daar die water te drink, want ons kon dit nie drink nie. Ja. Want dit so gebeur het met ons as volk. Ja, en ons van pas uit. Jeep so ingeval het, ons sou dood. Ja. Maar is ook ons gaan voort. Maar is interessant nog ons. Dit is interessant, dankie manie. Dankie. Joshua 3 vers 8. Gee jy dan die bevel aan die priesters wat die verbondsark dra en sê, net soos jylle aan die kant van die water van die Jordaan kom, moet jylle in die Jordaan bly staan. Joshua 4 vers 23. Deurdat jy jylle skepper die water van die Jordaan voor jylle uit te laat opdroog het, totdat jylle deurgetrek het. Soos jou jylle skepper gedoen het met die skelfsee, wat hy voor ons uit laat opdrug het, totdat ons deur getrek het. Nee, ek net die mekaar gaan ek als my dochter kan ontspreek. Ja, kan nie fout wees nie, want dit kom direct in die skrift uit. Ek het praat vir myself by, denk jy. Ja, nee, precies toch. In tweede kans word ons as uitverkore aangebied deur die waters beskerming en suivering ontvang. Met alhoewel het die eerste moes gehad worden, is uit Egypte gaan deur die rooie see, kom ons sê maar. Ja. En die volgende was dier die Jordaan. So met ander woorde is skoongemaak, gespoel en voort en daartoe, dacht toe trele die huwelik in by die Sinaiberg. Toe stap hulle en toe doen hulle verskrikkelijk baie dinge wat hulle nie moes gedoen het. Hulle is doodgemaak, hulle is allerlei peste en siektes en wat ook al gekry op die pad. En pak gegeer, hulle het nie oor nie. Toe is hulle weer een keer skoongemaak, voor in die beloofde land gegaan het. Maar dus net die nageslag het ingestap, die ouwe man het achtergeblijf, die kinders het ingestap na die beloofde land toe. Ons gaan voort. 2 Kronieke 2 vers 21. Koning. Ja, 2 Konings 2 vers 21. Daarop gaan hy uit naar die plek waar die water uitkom en gooi die sout daarin en sê, so spreek ja, ek het die water gezond gemaakt, daar sal geen dood of onvrugbaarheid meer van kom nie. En die water het gezond geword tot vandag toe volgens die woord van Elisea wat hy gesprek het. Nou mense, dis was nou een van die verbonde wat eindelijk baie
agterwee gelaat is. Ek het self vir baie lang tyd, vir jare lank, nie my gesteer in daar, die klas van ander van verbonde en goeders nie. Maar toe op onverdagte, terwyl jy nou ouer en groter word, en siektes begin jy nou toe, daarna toe het, en dan begin jy achterkom maar, wat is nou werkelijk goed vir jou lichaam, wat is nie goed vir jou lichaam nie. En hoe werk die dinge, hoe steek die dinge met mekaar? Tot toen ek achtergekom het, maar onthou die soutverbond, om die water binnen in jou te suiwer. Ja. Dit is waar dit gaan, die sout, die moet wat die water moet binnen in jou suiwer. En baie waarskie nou voor sê, nee, mag jy sout nie, mag jy sout, asseblief. Jy moet sout in kry, want sout is belangrijk. Die een dokter sê, die ander dokter sê, ek voel veel vir die dokter, sout is amper. Sout is baie belangrijk vir die lichaam, om in te neem. Want as jy nie sout op vlees gooi as jy gaan braai nie, gaan ruik hy vlees? Maar gooi een soutje op en ruik jy lekker ruik. Dit is een lieflike geur. Daarom is sout ontzettend belangrijk en kosteprodukte oorlste. So die soutverbond sal het wel behandel, maar ek het net een paar woorde en genoem. Ek kan gaan my al behandel, net pa. Ok. My kop sê, ek wil in het zit op, maar ja. In elk geval, Nehemia 3 vers 26. En die tempelbedieners het gewoon op die heuwel tot teenoor die waterpoort, teen die ooste, die toring reg wat uitsteek. Nehemia 12 vers 37. En by die fonteinpoort het hulle reg voor hulle uit met die trappe van die Davidstad opgegaan, waar die muur opgegaan bo die huis van David, tot by die waterpoort teen die ooste. Right. So kyk gerus en sien die waterpoort van die lichaam. Aan. Met andere woorde, ons moet die waterpoorte begin achterkom binnen die lichaam. Die poorte, die open toemaak van sluise waar die water kan vloeien, die water moet suiwer wees, die poorte van die lichaam. Die fontein is, ja, en die water is syne wat binnen jou leef. Met andere woorde, dit is syne, die lichaam is syne, die water, alles is syne, daar is niks toe, dit is syne. Daarom moet die poorte beskerm word, so dat die water nie troebel word nie. So ons moet die water die poorte laat nasien en skoonmaak en regmaak en bietjie olie en wat ook al het, daarom as werkverrigting altyd, om door rede, die duisterne wil altyd afbreek, en vuil maak en seer maak en die skinier en meer laat werk, ja, ek kan so dinge, reg. Ons lees in Spreuke. Spreuke 5 vers 15, drink water uit jou eie reënbak en strome uit jou eie put. Halleluja, dit is baie belangrijk, he. Eie reënbak, eie strome, uit eie put, reg? 16. Sy jou fonteine buiten toe oorstroom, waterstrome op die pleine. 18 vers 4. Stop. Jou, met andere woorde, fonteine moet buiten toe uitstroom, met andere woorde, jy is nou al vol en jy is reg en jy is skoon. Nou moet die water uitspoel na andere rondom. Na die pleine, want die plein beteken waar baie by mekaar kom. Daar waar die werkers gaan sit en wacht vir die baas om hulle op te tel om te kom werke te gaan doen. So dit is wat het is. Reg, hoor? 18 vers 4, ons het spreek natuurlijk. Die woorde van een man, sy mond is diep waters, een stroom wat prys, een fontein van wysheid. Hoor jylle daar? Dit is nou wat ek gesê, dit is die woorde van een man, dit kan, ek wil eindelijk sê die tong, wil ek insê daar so, is om te sê, daar kan geweldig baie mooi goed uit die mens mond uitkom, of daar kan alles afbrekend en seermaak en verdoeming uit die man uitkom. Verstaan jylle wat ek weer sê? So dit is belangrijk om my vers te verstaan. Jesaja 49 vers 10. Hulle sal geen honger en geen dors heen nie, en die woestijn gloed, en die son sal hulle nie steek nie, want hulle ontferm, maar sal hulle lei en hulle sagies aanbring na jou fonteine van waters. Hai, ek hoef eerst te praat daarover. Tot verder kan ons kyk na die twee Engelse verwysings daar. Is sê gel? Nee, dit is, yes. Ja, nee, koos los, het was daar. En san. Ja. Laat ja jou water suiwer, so dat jy een innerlijke bron van voeding het. Nou, dan moet een bron wees, dan moet een innerlijke bron van voeding wees. So dat jy woorde kan uitspreek uit jou sy, met andere woorde, diep waters. So dat die ontfermer, ons praat van ja, jou, ja, die seun van vader jou kan gebruik om jou mede Israelboer saggies te kan aanbring na die waters. Ja. Soos dan die Elsie, en daar sit paar mensies wat ons nog so mee te doen het, is om te sê, die geweldige, die sachte manier waarmee hulle werk, en die woorde wat hulle deurgee. Weet jy? Gezondheid.
Jeremia 2 vers 13. Want my volk het twee verkeerde dinge gedoen. My die fontein van lewende water het hulle verlaat om vir hulle reenbakke uit te kap. Gebarste reenbakke wat geen water hou nie. 6 vers 7. Soos een put sy waters fris hou, so hou sy haar boosheid fris. Geweld en verdrukking word in haar gehoor. Siektes en wonde is gedurig voor my aangesig. 17 vers 13. O ja, verwagting van Israël, allemaal wat u verlaat, is sal beskaam staan. Wie van mij afwijk, zal op die aarde geskryf word. Want hulle het die vader, die fonteine van die levende water verlaat. Wie van mij is natuurlijk met hoofletter, ja, met andere woorde ja, en so, jy moet dit net lees, want die, is dit te sê, die mense lees saam met ons, hulle luister maar net saam, nie? So, groot fout wat in of die uitverkore van vader maak is om hulle water te suiwer en of te steer en ek word. Hulle probeer hulle self hulle water suiwer maar hulle, ja. Hulle steer en ek die water en hulle maak die water troebel. Ja. Deur weg te gaan van die ware leer en leefwyse. Ja. Met andere woorde, jy het jou eie doen en laat, jou eie pad waar jy stap en jou eie manier van wat jy nou wil doen om die water skoon te maak en te suiwer. So hulle gaan na predikers, geleerdes, wat lieg en bedrieg. Hulle versamel net leens wat versamel word uit leer reenbakke. Hy leer reenbakke wat vol krake is. So net geweld, verdrukking, siektes en wonde in hulle. Hulle water is troebel. Daarom is jy met troebel water, ek gaan jy maar vertroebel word. Ja. Nie waar, he? Esegiel 36 vers 25. Dan sal ek skoon water op julle gee, sodat julle rein kan word van al julle onreinheid. En julle van al julle drekgoede sal ek julle reinig. Dan is positief. Nou, ek weet, jy moet maar probeer aandag gee my seun en lees, dan kan ons nou weer voortgaan. So, vir oulaas sal ja ons sy waters stil maak en reinig. Hoe kom ek sê ons en sy, met andere woorde, sy water wat binne ons is, sy stem, sy liggaam, sal hy kom dit doen. So die wat na sy stem luister, kom na almal, kom na my sê, wat vermoeid en belas is, ek sal rus gee. Kom na my. Matteus 3 vers 11. Ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat van, na my kom is sterker as ek. Wie sy skoene ek nie waardig is om aan te draan. Hy sal julle doop met die reine gees en met vuur. Johannes 3 vers 4. Nikodemus sê vir hom, hoe kan een mens as hy oud is gebore word? Hy kan toch nie een tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jehoshua antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit die water en gees nie, kan hy in die koninkryk van vader nie ingaan. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. So, luister uitverkore, jy moet weer gebore word uit water en gees. Die geboorte van die reine gees en vuur moet plaasvind, sodat water suiwer word. Nou ons kan weer 'n keer daaroor praat, maar die vuurgeboorte of die doop is ontsettend belangrik. Want ons baie mense weet en verstaan nie hoe dit werk nie. Jy gaan deur 'n norm die groot doop wat ons maar almal ken, onderdompeling en sovoorts, en dan dit is soos ons weet nie afwassing van vuilis nie, maar dit is skoon was van die lig, van die innerlike. Maar daarna kom die vuurdoop. Die vuurdoop kom daarna. Vuurdoop kom nie voor die tyd nie. Vuurdoop kom daarna. En dit kom, al die goed kom van Vader. Ja. Verstaan jy? Met ander woorde, wat beteken vuurdoop is dat jy gaan dalk lekker, ek wil nou sê lekker, maar dit is 'n voorreg om wel dit te kan deurgaan, is om siektes, pyn, lyding, versoekinge, soos praat van swaar kry en arm wees en dinge manifesteer rondom jou, en as heel wat dinge wat kan gebeur rondom jou. Ja. En as jy daar deur kan gaan, my mens, dit is die vuurdoop. Ja.
Dit is die vierde. As jy die ergste kan oorleef en deurgaan en jou geloof sterker, hoeveel te meer nie die toekoms dan nie. Dit is vierde. Reg, ons gaan voort. Johannes 4 vers 10. Jehoshua antwoord en sê vir haar, as jy die gawe van Vader geken het en gaan weet het wie hy is wat vir jou sê, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. 4 vers 14. Elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot die ewige lewe. So, ons as die uitverkore van Vader moet besef waar die fontein moet 'n hoofletter van water is, want dit is binne in jou. En hakies noem ons in Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord, en die woord was by Vader, en die woord was Vader. Hy was in die begin by Vader, alle dinge deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. 1 Johannes 1 vers 1. Ek wil amper nou sê die antwoord op die eerste vraag, want die eerste wat baie gebruik en misbruik Johannes 1 vers 1. Ja. Hier kom die antwoord op Johannes 1 vers 1, die selle ene, hy sê dit net 1 Johannes. 1 Johannes 1 vers 1. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oog gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. Hoor julle, die woord van die lewe, met ander woorde, in die begin was die woord, want die woord van die lewe, met ander woorde, ja. Reg, hy het dit duidelik gesê, ons het dit aanskou, aangetas, enzovoort, die woord van die lewe. Volgende vers 2. En die lewe is openbaar, en ons het dit gesien, en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by die Vader is, was en aan ons openbaar is. Right, hoor jy dit daar so? Die lewe, die was by Vader. Die Vader het gespreek in jou, hy is gegenereer en het na ons toe gekom. Maar soos ons bijvoorbeeld wat ontstaan het of geskep of geskaap is, ons was precies daar nie en toe is ons nou daar. Ja. Nou ja, so het Vader het dan nou toe sy seun gegenereer en na die aarde gestuur. En wie was die seun gewees? Wat sê hy versie vir ons? Weet ek wat ek gelees het was. Wat sê aan julle is die ewige lewe wat by Vader was, ja. Die ewige lewe, met ander woorde, Jehoshua kom as 'n boodskapper, om wat te doen, om die ewige lewe vir ons deur te gee, of te verkondig, ja. Reg, vers 3, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, precies wat Jehoshua gesê het, Jehoshua het gesê, wat hy gesien, gehoor het, wat Vader opdracht gegeet, dat hy kom verkondig aan ons, ja. Nou hier so sê die disciples ook dieselfde natuurlijk, ja, gaan voort, so dat julle ook gemeenskap met ons kan hee, en ons gemeenskap is met Vader en met sy Seun. Halleluja. Ja, wie sy die gesalfde. Halleluja. Met ander woorde, die eerste openbaring van Johannes 1 vers 1, was, wie daar gepraat, Jehoshua. Jehoshua. Ja. Sorry, en die tweede ene het sê, Jesus, sy volgers, die disciples, sy leerlinge, het die gepraat. Ja. Die antwoord op daar, die vraag. So, ons gaan voort in 1 Johannes 5 vers 6, dit is hy wat deur die water en bloed gekom het. Jehoshua. Wie is die hy met die hoofletter? Ja. Jehoshua die gesalfde. Nie deur water alleen nie, maar deur die water en die bloed. Baie en dit is die gees wat getuig, want die gees is die waarheid. Halleluja. Want daar is drie wat getuig in die hemel. Ja. Die Vader, die Woord en die Reine Gees. En hierdie drie is een. En daar is drie wat getuig op die aarde. Die gees, die water en die bloed. En die drie is eenstemmig. Ja, daarom moet jy Johannes 19 vers 34 vat ook tot bevestiging. So, besef die getuienis van Vader oor sy Seun, want ek hoor dit, baie mense het nou weer eens een probleempie met die versie, nou gaan ek net so'n lichtelike openbaringkie sê, om te sê, besef die getuienis van Vader oor sy Seun, uit die hemel, dat Jehoshua, Vader, Vader se woord en Vader se gees verteenwoordig, daar die drie, is mos nou een, ja. Hy sê, daar is my Seun, hy verteenwoordig al drie, ja. hy gee 100% vir ons deur, met ander woorde, Jehoshua is Vader se woord, Vader se gees, en verteenwoordig Vader, ja. Johannes 14 vers 9, as jy verder wil, ja. Bevestig wil wil, besef die getuienis van Vader oor sy Seun op aarde, want ander was in die hemel gewees, en hierdie ene is die getuienis op aarde, dat sy Seun uit water, bloed en gees deelagtig was, soos enige Adamiet op aarde is, dat hy 100% mens was, met ander woorde. Is dat jylle wat hy al so vir ons deurgee? Ja.
So. Die wat nou verstaan en glo wat die skrif verse van bo leer gee, sal Lukas 17 vers 21 beter verstaan, namelijk: en hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van Vader is binne in julle. Die koninkryk van Vader kan toch nie binne in jou wees, indien jou water troebel is nie. Al wanneer die koninkryk binne in jou kan wees, is wanneer jou sjaak, met ander woord die fontein, die bron, die energiebron, van Vader, met ander woord praat van lewe, oor die waters binne in jou gesweef het. Ja. Baie belangrik. So om af te sluit oor waters, kan ons kyk wat jou gestel steur of troebel maak. Ons vat een paar punte soos, kwaad word, stres, angst, terneergeduktheid, terleergesteld, geestelik tam, geestelik versteurd en dan kom die siekte na vore soos, daar ek dinge wat ons nou van gepraat het, en deur dit, dan kom siekers na vore soos, kanker, suikersiek, maag, lever, long, nier en hart siektes, natuurlik nou in vele meer. Toe Joshua by ons op aarde in draai kom maak het, het hy 100% met die steernisse van die boonste siektes te doen mee gehad. Ons praat van alaai wat ek nog genoem het of gelees het. So elke dag as hy uitgegaan het na die uitverkore volk, het hy hulle uit hom gesmeek vir wat? Deur die siektes, die al die siektes wat hulle daarmee sit. So hy het gegaan om die siektes gezond te maak, die krepeles of die geestversteurendes, ek sien dat ek een streepje daar gesit, hy hoort, en ek het daar nie, geestversteurendes gebring om te genees. Ons lees in Johannes 6 vers 12, tot bevestiging, ja. Net die dingetje terugstoot. So, wat baie belangrik is om te weet en te verstaan, is dat alle lewe op aarde uit water is. Baie belangrik. Ja. Daar is niks op aarde wat nie uit water is, wat bestaan op aarde nie. En wat ek hier so verder lees, nie water in hulle het om te kan bestaan op aarde nie. Van een insect tot een mens, van graszaad tot een boom. Daar is niks op aarde wat nie water in het. Moet water het. Om die water van een boom te beïnvloed, boor die mens een gat in die boom, en gooi iets daarin om dit te genees, of om dit dood te maak. Om een siek mens te help, moet jy sy water beïnvloed. Soos ons weet, bestaan die mens plus minus 70% uit water, en daarom kom die geneesheer met hulle inspuitings en pille om daardie water van die sieke te beïnvloed. So Joshua het nie pille en medisyne aan die siekte of die siekes voorgestelling, maar in teendeel vir die sieke gesê dat hy dadelijk moet ophou om wette te oortree. Baie interessant, nie? Hy gesê hou op om dit te doen. Ja. Word gezond, maar moet dit nie weer doen nie. So ons leert dit in 10-tal verse, onder andere in Matteus 9 vers 2. En hulle het die verlamde man wat op een bed lê na hom gebring, en vir Jehoshua hulle geloof sien, sê aan die verlamde sien, hou goeie moed, jou wetsoortredinge is jou vergewe. In Johannes 5 vers 5 staan weer, ek is en een sekere man was daar, wat 38 jaar aan siekte gelei het. Toe Jehoshua hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gezond word? Jehoshua het hom toe genees met die woorde wat hy oor hom gesprek het. Ja. In die vers 14 lees ons, daarna het Jehoshua hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gezond geword, moet nie meer in wetsoortreder wees nie, so daar nie iets ergers met jou gebeur het. Baie belangrik, nie? Hoe het julle gehoor hem? Hy is licht vers terug en terug. Ja, ek wil, hy het al reeds so lang kan gelê. Ja. En ek wil, wat is nou die erg, nie? Ja. So hou op, so dat nie iets erger met jou kan gebeur nie. So, wat die woord ergers aan betref wat jou so gespreek het, lees ons in Matteus 12 vers 43. En wanneer die onreine gees uit die mens uitgegaan het, gaan hy deur in waterlose plekke en soek rus en vind dit nie. Dan sê hy, ek sal teruggaan na my huis waar ek uitgegaan het. En hy kom en vind dit leeg, uitgeveeg en versier. Dan gaan hy en neem 7 ander geese slechter as hy self met hom saam, en hulle kom en woon
daar. En die laaste van daardie mens wordt erger als die eerste. So sal het ook wees met hierdie bose verslag. As ons die geleese vers reg lees, sien ons dat die bose gees of doenig is binnen in die mens en dat daar geen uitsondering is nie, uitsondering, of is geen uitsondering waar hulle ingaan nie. Met ander woorde, is dit as hulle gaan dan allemaal in nie? Baie is doenig rondom die mens en baie is doenig binnen die mens. Ja. Want die demoon kan nie sommer net intrek mee in jou kry en jou doen en later nie. Dis wanneer hy toegelaat word. Ja. Dis wanneer die mens die ore het. Ja. Wanneer hy rondspeel met goeders wat hulle nie moet doen. Moet doen, ja. En dan, tada, hy het die deel opgemaak. Right. Ons lees in Matteus 16 vers 23. Matteus, maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg achter my Satan. Jy is vir my een struikelblok, omdat jy nie die dinge van die Vader bedink nie, maar die dinge van die mense. Selfs Satan het Joshua was vir Joshua een struikelblok, omrede Joshua 100% mens was natuurlijk. Mm. En so, hier sien ons duidelik, dat die bose selfs Joshua se disciples in gevaar het. Ja. Ja. Toe, tot bevestiging gaan ek een geval aanraak, een geval waar ek gesien, of iets gesien het. Ek het een man ontmoet wat baie siek was. Eers was die man mobiel en later van tyd bedlaand. Toe hy nog mobiel was, het hy my genoem dat hy graag gedoop wil word. En hakkies noem ook al so, as op daardie stadium was hy reeds onder die vaandel van een oudste wat die waarheid ken. Geloof my, die man ken die waarheid van voor tot achter, en maar oor maar verder. Hy het ingetrek by die oudste, en het daar by die oudste bedlaand geword weens sy siekte. Ek het toe die oudste genoem dat die man in begeerte het om gedoop te word. Die oudste noem toe dat die siek man nie naby water mag kom nie, want dit sal sy dood beteken. Hoor nou nie daar. Ons pad hier van water, ons moet met water werk, soos die sout bijvoorbeeld nou. Ja. Nou, Jesus kom hier self en sê, nooit, hy man moet nie by water kom, hy gaan doodgaan. Reg? So, intussen het ek persoonlik met die siek, met die sieke gepraat, en probeer uitvind waar sy siekte gaan. Hy noem toe dat hy in die weermacht met baie te doen gehad het met chemische stoffe, en oor die jare siek en siektes of sieker geword het. Hy het natuurlijk van een dokter na die ander gegaan en niemand kon hom help nie. So na etelike jare het hy na een sodanige geneesheer in Afrika gegaan om genesing of genees te word. Dit is hy swarte ou, hy van Joshua, bo in Afrika, ja. Hy neger of wat ek al is. Ja. Wat ek nou hier so noem. So, recht. Net na sy besoek by die swart geneesheer van Afrika het sy maag begin opslaan. Hy noem my toe dat hy vermoed dat dit een watergees was wat hy moes opgetel het toe die swarte oor hom gebid het. Ek noem toe al die dinge aan die oudste en beaam dat die man gedoop moet word weens die begeerte daartoe. En hakkies, ongelukkig was ek net een besoeker wat nou en dan hulle besoek het omrede hulle in een ander dorpsgebied gewoon het, reg. So die oudste het volstaan dat die man nie dat die waters kan gaan nie, want dood sal intree. Want op die stadium het die man met allerlei magoeterkies rondom hom gelee om hom te help asemhaal en sierstof en allerlei goeders wat machinekies op hom. So sê ek, die man het groot hulp nodig, vinnig hulp nodig. Nee, hy moet nie by die waters kom, hy gaan doodgaan, reg. So nie lang na ons gesprek oor die siekte, het die siek man wel gesterf, weens die geweldige wateropbouwing in sy lichaam. Met ja. Ander die water, hulle noem altyd die water oor die hart gegaan. Ja, so, wat die geval my toe geleer het, is dat daar werkelijk geeste in die lichaam kan intrek, en dat ons hulle in verskillende kategorieë kan plaas. En hakkies noem ek jy so, soos Joshua dit genoem het, dat dit erger sal word, as jy nie luister nie. Ja. So, soos in die geval waar die man behoorlik in sy eie water verdruk het, wat ons nou net gelees het. Daarom my waarskuwing aan ieder en elk, oor die onreine geeste,
wat deur haar Satan gebruik word om siele vir hom te werf vir die wie vir die hel wat hom ja, saam ja. Wat hom wat dit saam gesleep na die hel toe. Terug. Enig iets te sê? Nee, mis nog by. Ja. So met 'n konklusie moet ons sien dat die doktore die liggaam kan beïnvloed en so ook allerhande predikers. Met dan nou die gees en die vleeslike, nê? Ja. Ons lees in Handelinge 8 vers 24. Handelinge 8 vers 24. Maar Simon het geantwoord en gesê: "Bid julle tot meester vir my, so niks wat julle gesê het oor my kom." Ek gaan bid julle tot die meester ja, vir my, tot die meester vir my. So niks wat julle gesê het oor my mag kom nie. Petrus was ja. bewus van die geeste en uitsprake. Okay. Ja, o, ja maar wat stuk. Sien toe. Petrus was bewus van geestelike uitsprake wat werklik manifesteer deur uitsprake van die tong. Ja. Wat staan ons as die uitverkore te doen? Nou dat ons weet dat die water troebel is en duister in die mens kan wees. Ja. Lees ons kyk die verwysingsnommer is H2822 en H212. Dit is altyd so interessant. Hulle gee 'n verwysingsnommer, maar dan is hulle verwysing oopmaak en gee hulle vir 'n ander verwysingsnommer. So met ander woorde, dis ook maar 'n leeg storie of dis ook maar lang uitgetrekte storie om jou te verduister ja. of jou die mekaar te maak. In elk geval, wat vir ons sê, the dark. Dis literally, dit is 'n donkerte. So nou weet ons dat jou die water kan troebel word. Ja. Dit wat ons daai verwysing vir ons gee. Soos darkness, wat sê daai figuratively misery, destruction, death, ignorance, sorrow and wickedness, darkness, night, obscurity. Dit is al daai verwysings van daai verwysingsnommer. Ja, dis nou weer elke woord het ook nou weer sy eie ding al buite sit op. Watter een jy gaan kies nou, watter ja. een jy gaan vat. Maar dis alles van die woord af kosek. Ja, so moet ons nou die skrifte leer. Maar toch het elkeen sy interpretasie gehad. Ja. So wanneer trek jy die lyn, waar kan jy die lyn trek? So jy moet maar bid tot openbaring sodat die gees jou moet lei om die waarheid te kan hoor in die skrif. So in die skrif leer ons dat die liggaam gereinig moet word. Dat die water van die mens moet sout in hè, ons lees dit in Matteus 5 vers 13 en so voort. Hier is my beskeie poging wat uit die skrifte vir my geleer het, naamlik ons weet deur lering uit die skrif waar Joshua duidelik genoem het dat ons na hom moet gaan sodat ons genesing kan ontvang, maar dat ons eers moet regmaak voordat ons voor hom verskyn in Matteus 5 vers 24 tot bevestiging. Dus moet ons onsself reinig en skoon maak met rein water en hakies soos die doop waar jy na die water gegaan het om jouself te reinig in die naam van Yahusha. Nie iets ander naam in die Vader, Seun en Gees nie, nee, net in die naam van Yahusha. So, reinwater beteken in der waarheid reenwater. Want dit kom skoon en rein van Vader uit die lig. Vang jy daai ene, is maklik ene, reinwater, ja. reenwater. Ja. Want jou ander water is allerlei chemikalieë in en allerlei ja. swaar metaalstowwe en goeders in waarvan jou reenwater reinwater is, reg. Nie hierdie na die Rooms-Katolieke poste toe hardloop en dan kyk jy na hulle reinwatertjies wat hulle maak nie. So, praat maar niks. So, en hakkies noem ek hierso is, as dit begin om te reën, wag so 5 of wat minute voordat jy die water opvang in 'n plastiese emmer sodat die lug waar die waterdruppels heen gegaan het skoon en rein gewas is. Ja. Jy moet nie eers maar eerste water vang nie want daar is vuil stoflug in die lug. Reg. Wat ek nou doen is om daardie skoon reënwater te vat en die behoeftige te besprinkel en daarna 'n klompie water oor sy hoof te gooi. Selfs oor sy hele liggaam kan jy dit doen. Ek gooi ook graag oor die kanker of pynplekke op die liggaam daardie skoon rein water. So met die reiniging bid ek voortdurend en so ook die een wat die rein water ontvang.
Hakkies noem ek die som om te sê wat die liggaamse water aanbetref, hoor jy gedurig watter of watter gesondheid of watter gesonde produk geëet of gedrink moet word, soos groente en vrugte. Wat ons lees in Daniël 1 vers 12. Wat myns insiens nie in fout is daarin nie, want ek hoor Daniël gesê, geef ons maar net die vrugte en groente en nou weg die offergawes van ons weg af. Ja. Ek sluit met Openbaring 12 vers 6. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fonteine van die water van die lewe. Verniet. So ook in Openbaring 22 vers 1. En hy het my getoon, 'n suiwer rivier in die water van die lewe. Helder soos kristal wat uitstroom uit die troon van Vader en van die Lam. So, mense, die liggaam wat jy inwoon, behoort aan die gewer. Ons gewer is Yahusha. Ja. Wat die seun van Vader. Ja. Laat Johannes 14 vers 23 bewaar word in jou binneste, wil ek sê. Ja. Yahusha antwoord en sê, Yahusha antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom kom woning maak. So ook in Johannes 3 vers 5. Yahusha antwoord, verwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit die water en gees nie, kan hy in die koninkryk van Vader nie ingaan nie. Dit is eintlik harde woorde as jy so vat. Die skrif is vol harde woorde, ligte dreigmente en waarskuwings. Ja, dit is baie interessante traktaatjie wat ons behandel en oor die waters, want mense nooit dink dat jy nou al hierdie dinge kan uitkry net deur water. So laat ja oor jou water swewe en skeiding maak tussen duisternis en ware lig. Ja, halleluja. Genesis 1 van 1 tot 5 wat ons hoor lees van die lig. Ja. So dit is nogal belangrik om dit te verwerk en te verstaan. En die wat nou nie hoor wat ons probeer sê nie, om nie lekker verstaan nie, kontak ons. Ja. Praat met ons, wat ek vir jou meer deur kan gee, wat ja. Ek jou ander traktaatjies ook deur kan gee. Ek meen nie almal verstaan nie, sal alles op dieselfde manier nie. Ja. Gaan maar verskillen wees. Of anonies geduidelik. Of selfs die skrif wat gelees word anders te geïnterpreteer word. Ja. Nou hardloop hulle na demone, ek wil dominies toe. En hierdie ding kan nik jou gedaan. En die ene slimmer as die andere ene. En as hy man is so slim begin raak, dan moet jy nou, maar eindelijk stil bly. Ja. En luister, want is nou is die baas wat nou praat daar so. Stil bly, omdat hy wegstap van hom. Ja. Dit is die beste. Dit is selfs een, ok, van het wel. Ek sê gewoonlik, laat jou woorde jou oordeel wees. Ja. Dit is wat ek baie vir baie nie mens. Nie jok nie. As jy so kon spoel en praat oor my, gaan ek sê, jong, jy praat oor rustig veel. Ja. Laat jou woorde jou oordeel wees. Dan dink hy ou tweemaal. Ja. En die ding is nie dat, weet het, of hoe so jok. Vir die volgende persoon. Dit is skinder. Jou in die verkeerde lig. Jy sien die negende gebod, nie? Ja, jy sien die haare weer na jou broer en sister nie. So asjeblief. Dit is een valse tyd wat ek nie naspreek het. So, hou die dingetjies gedagte, wat is belangrik om hierdie die water traktaat te verstaan. Ja. So ek sê, ek het nou genoem, het ons gepraat van die doop, en die verbond, die soutverbond, en die klas van goede, dit is alles wat nou mekaar te spoel, en ons is een waterdruppelkie. Ja. Dit werkzaam. Dat ons deel maak in daar die emmer wat gevuld word. Ja. Maar dit wat jou gesê het, ja. Die maat emmer moet gevuld word. Oh, yes, ja. En hy kan gevuld word slechts met waterdruppelkies. Ja. Met reine waterdruppels. En dat ons waterdruppelkies elke keer daar in ons vol. Dat ons deel mag van die waterdruppelkies in hemel. Het helpt nie, jy wil nou jou slang hou en jou waterdruppelkie gaan nie in daar in. Jy is een waterdruppelkie. Moet dat skoon en rein wees. Ja. Dat ek trek het ook een lijn na die DNA toe. Ja. Want ons moet allemaal deel word van ja, sy DNA. Ja. Dan ons moet deel word van sy DNA.
Nie waar nie? Ja. Want Vader het dit geskep, geskape. Vader het gegenereer vir wie? Vir Yahusha. En Yahusha het dieselfde kon doen op aarde. Hy kom skep en skape en genereer. En dus ook om die man dieselfde werk gekry het by hom, die Adamiet, om te skep en skape en te genereer. Ja. Dis een op die ander. Nou wil die baie mense trek dit nou in twyfel. Dat hulle so wat kyk, hulle was kwaad vir jou sag geweest met 'n gesprek. Toe hy gesê dat hy is die seun van Vader. Toe sê, hoe kan jy sê? Hoe kan jy sê jy is die seun van Vader? Nou met baie leringe oor baie jare, nou sê ons iedereen elk wat deel maak van die uitverkore volk, dat ons kinders en seuns is van Vader. Omrede dit word vir ons biologies uit die skrifte vir ons gewys. Ja. Seun van waar Adam die seun van Vader is. Ja. Want hy het nie gesê is die seun van iets of iets anders nie, boonbehalwe dat hy die seun van Vader is. Maar hy was die eerste skepping gewees. En ek bedoel nou tot 'n vader. Nou kon hy nou sê, maar hoe kan jy sê Yahusha is 'n vader? My liewe hemel, het jy 'n pa? Het jy 'n aardse pa? Verstaan jy? Nou is ons nou die lyne kan terugtrek, dat is jou pa, dis jou oupa, oupa groetjie, dis jou pa. Met ander woorde, die pa's loop ander woorde tot en met jou sja. Kan hy dan nie ook 'n pa wees nie? Ja, kan. En so kan ons soms nou weet, verder terug dat het vader ons pa is. Ja, met ander woorde, dat is 'n biologiese pa lyn mos nou. Nee, hoe kan jou sja nou 'n pa of 'n vader wees? Hemel mense, kan jy nie twee en twee met mekaar sit nie? Baie mense kan nie. Hy is ons vader. Yahusha is ons skepper, hy is ons vader. Ek bedoel, my pa het dit dan gereg gekry om my daar te stel. Ja. So het ek het reg gekry om my seun daar te stel. Ja. Ek bedoel, hoe sou jy nou hier daar gewees het as ek nie daar was? Maar nie. Ja, verstaan jy, ek wil sê, hoe sou Yahusha daar gewees het as die vader nie dit gedoen het nie? Ja. Verstaan die mense dit dan nie? En daar is vader ons oupa ook. Hy is ons grootvader, ja, hy is ons vader en hy dis ons opa en pa, ja, situasie. Hoe sou Adam daar gewees het as hy nooit geskapen was? 100%. Verstaan, dis waar het gaan. Soos Yahusha was hy daar nie, soos geen Yahusha het gespreek, of vader het gespreek en of hom 'n seun gegenereer. Ja. Ons lees het 'n paar maal in die skrifte wat jy wat vader gesê het, en nou het ek vir my 'n seun gegenereer. Ek het gespreek en het was so. En daar die seun het opdragte nog gekry met, wanneer ek het woord gespreek. Hy is die woord op die aarde. En hy het hom vlees gegee, hy het hom gees gegee, hy het hom alles gegee om te doen wat hy moes gedoen het. Ja. Met allebei, jy, toe jy geskapen, ons is bevoorreg om dit wel te kan sê, maar toe jy geskapen was of gebore was, en so 21 jaar terug, ja. Op die stadium van jou die omlewe, jou broer is so 36 jaar terug. Ja. 33. Okay. In elk geval, toe is jylle bevoorreg om wat te doen, al die sintuie wat jylle ontvang het, die 7 sintuie wat jy te ontvang het, het jylle gekry. Jylle is nie te kort aangehaad nie. Met ander woorde, is wat help het, ek praat in liefde oor die situasie, is dat jy nie ongebore moes gewees het sonder oog. Ja. Sonder gehoor. Sonder spraak. En sonder gevoel. Het as hele paar ding is het sonder wat jylle moes gehad het. Ja. Maar toch, as jylle is jylle geskip en gegenereer, geskapen en sovoort, gebore, en jylle is volmaak, soos ek sê weer eens in liefde, is dat die partij het mogelijk of so, dan is daar as redes voor ook, moet nie fout maak, as redes voor, soos jou so gesê het met die maansie kind, wat maansiek is, betekent vallende sieke, ja, gesê, hoekom, want sy is die persoon gesikkel om wat uit te kry, ja. En is korkut is een baie sterk demoon, is een baie sterk demoonse macht, wat opvast het, en hoekom het jy nou uitgejaag, omdat jy nou zwak is? Ja, hulle is nie sterk genoeg is om my demoon aan te vat, he. Hoor jy, meisie? Ja. Ons is nie sterk genoeg, dat is niet. En ons moet sterker wees, om te bid vir siekte gezond worden. Ja. Maar die ding is ook, net wat ons moet sê, is die wereld te baie verander al. Yahusha se hand was baie meer op die mense gewees daai tyd. Wat ons nie meer het hierdie tyd nou. Daai wat jy nou praat is nogal belangrik. Is om te sê hoe baie die wêreld al verander het. Maar die skrif sê en my woord het nog nooit verander nie. Yahusha het nie een keer verander nie. Soos ek daai tyd was, soos ek vandag, so sal ek môre ook wees.
Ons as mens is gou-gou aan te pas by die moderniteit om te moderniseer. Ons mens is gemaak. Gou-gou verander. Wow, ons moet ons lees nou anders, dan ons lees hom nou met tak, ons lees hom nou soos in. So wat noem hulle die Engelse skrywer, daai Engelse skrifte, Sherlock Holmes en wat is daai? Ja. Wat is daai ander skrywer wat in Engels Shakespeare, daai tas van ouers het. En verstaan jy? Hulle moet Zeus en Jesus inbring. Jy tog daai taal. Asseblief, praat dit in volgende week maar mag ek verstaan. Daai stel van skryf is dieselfde as alle ou stel van skryf. Want hulle sê die oud Engels, die is glad nie Engels gewees nie. Dit is glad nie na Engelse klink nie. En die oorspronklike Engelse aksent wat jy algemene Engels van gepraat het was 'n Afrikaanse aksent. 'N meer neutrale aksent gewees as plaas van die, ja, Amerika het agterna ons ontstaan. Dat taal nou is. Where is my kid? So daarom ek sê dis hoekom het ons agter dit aanbel pas, maar jy het gesê soos ek gister was, is ek vandag en so sal ek môre ook. Ja, maar die punt wat ek probeer maak het nou weer is die wat ek praat van die wêreld wat verander rondom ons. Demoniese magte en goeters het ook baie meer sterker geraak, baie meer irriterend geraak, baie meer plan, wat baie mense meer afsny van goeters, en baie mense meer dom hou. Nee, ek stem ook nie saam met jou nie. Die krag wat daar gees aan die demone, die dit wat hulle het of gehad het, was dieselfde gister, vandag en môre. Ja, maar kyk hoe voor die swart tydperk en hoe die gewellige wat doorgegaan het en die oorlog wat daar gewees het ensovoorts. Wil jy my sê die demoniese magte was nie baie doenig nie? Nee, maar Paul hy sê weer net nie wat sê nie. Dis al weer uit. En daai is so ek praat daarvan van mense nou meer en meer verlei word. Weet Paul gaan pas sien nog aan die wêreld te keer hier buite. Moenie fout maak die skrif sê ook vir ons weer eens dat haatsating is soos 'n brullende leeu. Ja. En hy gaan wil te keer en verskeer en hy gaan te keer. Nou ja, dit is seker so, en dan daai sin jy van plaas, as ek nou so moet van verstaan, ja, nie definitief, my groot seun, is die Satans mag, want die vrou is weggeruk in die woestyn, en dit beteken dat die vrou, ons as die vrou, die Israeliete, die uitverkore is weggeruk, ons is klaar losgekoop, vrygekoop, deur ons koning, ja, en ons is weggeruk na die woestyn, die woestyn beteken waar ons nie beïnvloed gaan word, of sodanig oordonder kan word, deur die ander magte nie, dit is in die woestyn weg van al die gelowe, van al die ander sieninge, dominees en predikers en pastore al, ons is weggeruk, want hoekom moet jy nou 'n slim geleerde, so kom precies die selle neer, hoekom moet jy nou 'n slim geleerde wees, om die waarheid deur te gee, as die Vader in die hoogste hemel en die Seun in die naam van Jahwe, wat wil jy nou verder doen? Wat nie verder mee gaan, net om daar die ware deur te gee. Ja. Glo aan Vader, so ook in die Seun. Kyk net ons hoere volk, ons voorouers, hoe het hulle geglo. Ja. Van die lewenswyse wat hulle gehad het, die pad hulle gestap het. En hulle het nie 'n maklike pad gehad nie. Nee, hulle het nie. Wat sy stamp in die skoot. Baie tye was hulle geloof baie sterk geweest oor die helfte van die mense in die buite vandag. Ja, sy. Die mense hier buiten van, ek gaan kerk toe elke week, maar ek kan my volgende dag in die hoerhuis. Hulle het die kerk toe gegaan. Of ons gaan bykie rugby kyk. Hulle het die kerk toe gegaan en die haas en rugby en die, daar was niks nie, en het klasjes gaan ruik in hulle huis en hulle uit die kerk. Jy praat my voortrekkers nou. Ja. Hy manne het my net lid geleef in die veld. Wat is lekker, is dit wat jy kan nie? Een moeilike tye hoor. Leeuws en olifante en alle nee, is hulle ding makkelike tye gehad, hier was ver weg van waters af en so op 'n dag gaan jy gaan sonder kos wat jy moet. Jy stag neer 'n windpomp, punt. Jy begin 'n huisie bou en jy begin 'n goeie rondom jou manifesteer. Dan is dit lekker om in die bos te bly. Dit is lekker. Maar die manne is so wat die manne so getrek het, is nie 'n moeilike ding. Later toe kry hulle plase. Ja. En toe gaan ry hulle lekker daar. Toe raak lewe gemaklik. Toe kan hulle sê, okay, ek kan nou hierso bly en aangaan met my familie. En jouself gaan oppas. Ja. Hy nou span. Maar as jy moet beweeg op pad tot kant, jy weet jy wanneer jy nou 'n klomp trop leeu staan en vir hulle vasloop het. So jy loop nog hierso, o, kyk, daar's 'n leeu. O, kyk, daar's nog. Okay, nee, ek draai om. Maar jy praat van leeuws, hulle het eintlik nooit inderwaarheid leeuwprobleme gehad. Hulle het nie. Hulle het nie met olifante probleme gehad nie, want ons was van die natuur gewees. Ons probleem was maar net swart volk. As jy die natuur respekteer, dan gaan jy natuur niks aan jou doen nie. Die natuur gaan jou nie uitsoek. Die boer het altyd met sy roer rondgeloop, daar is altyd 'n geweer by hom gewees. En dan word hulle roer rondgeloop nie. En dan word hulle uitgemaak.
Reg, ons moet te ver van die punt af beweeg nie. So die water was belangrik geweest om te reinig. Innerlik, uiterlik, ja, geestelik en vleeslik. So ons tydjie het dan lekker gehardloop en hier was 'n bietjie gesels. Ek hou daarvan om 'n bietjie te gesels oor die saak. Ja. En ons groet. Tot ziens. Van my vrou Cornelia. Ek is natuurlik Martinus de Pree, my selfoonnommer is 072-386-5286. My e-posadres is manodepree15@gmail.com. Evangeliebediening van die Koninkryk van Jah doen ons klompie. En ek is baie bly, ek het my mense ingesluit, hulle saam met my gesels, dan klink het nou nie so... Net jy so raad aan... Ja, so dormant nie, het klink nie so... Asof daar nie ander kees is, nou kan die mense dat mense een bykie meer makkeliker kees het. Ek meen, ek het al hele paar keer aan sê, nie altyd 100% saal op ons sekere punte. Ja, nee, want dit is wat ons mens. Maar is om rede ons nie verstaan, en kyk soos nou wil ons praat te verstaan. Met ander woorde, op die oude vandag dan verstaan allemaal nou saam met ons, sê, maar ek hoor jou oor nou verstaan. Ja, my selfoonnommer 072-1876-076. Bediening is evangeliebediening.co.za en my e-pos is evangeliebd@gmail.coa. Ja, COAM. COANC, ek wil, wat sê nog nie? Dit is die ANC nie, goeie ding. Of het is CA, wat is die ANC? COM, dankie baie. Toen was makkie mense bykie tegen mekaar, so is gmail.com. Dan ook weer. Sterkte, sien, liefde van ons klomp. Vrede en sien. Vrede en sien van allemaal. Halleluja.